Baie welkom, soos Liranus gesê het. Ons het vanavond een speciale lesing getiteld Die Sewe Seels van Openbaring. En voordat ons begin, kom ons buig net ons hoofde vir 'n gebed. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir die voorreg om weer hier bijeen te wees. Dankie dat U almal veilig hier gebring het. Dankie dat ons nou die woord kan oopmaak en ons doen dit met vrees en bewing, want dit is God wat met ons praat. Maar ons doen dit ook met die gerustheid dat U deur die Gees U wil deur die woord aan ons sal openbaar. So seën ons same syn in ons gesprek vanaand tot eer van U naam is ons gebed in Jesus naam. Amen. Die sewe seels van Openbaring, ons gaan vinnig gesels oor die doel van Openbaring, 'n paar verse, dan 'n kort opsomming maak en dan by Openbaring hoofstuk 6 begin. Hierdie vers het ons die eerste aand met die gedeel, dis die openbaring, sê die Bybel, van Jesus Christus. Baie belangrik. Terwyl ons gaan praat oor die dier en die draak en die valse profeet en die merkteken van die dier, gaan dit primair oor Jesus Christus. En die vyand wil nie hê dat ons meer omtrent Jesus wil moet weet nie. En daarom vir baie mense 'n geslote boek. Maar dit is die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Die boek Openbaring is daarom ons te vertel wat in die toekoms gaan gebeur en ons het tot dusver 'n openbaring gevind van sekere dinge in die verlede. Toe Johannes het geskryf het, was dit alles toekomstig. Vir ons het sekere dinge reeds afgespeel. Openbaring 4 vers 1 wat ons gisteraand bestudeer het en na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel, en die eerste stem, dis die een in Openbaring 1, wat ek soos 'n basyn met my oorspreek het, het gesê, kom op hierheen en ek sal jou toon die dinge wat hierna moet gebeur. Hier is weer 'n gedagte van toekomsgebeure wat geopenbaar word, en vanaand kyk ons verder daarna. Ons het gesê, Openbaring 1 was 'n inleiding vir die 7 gemeentes, Openbaring 2 en 3. Openbaring 4 en 5, die troonkamer toneel in die hemel, is 'n inleiding vir die 7 seels. Ons lees vervolgens in Openbaring 22 vers 16, ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink morester. Pragtige beskrywing hierso van Jesus, wat spesiaal homself ook wil openbaar as die blink morester, die een wat vir ons lig gee, die Jesus sê self, ek is die lig van die wêreld. Openbaring 1 vers 3, salig is hy, of geseend. Nou, hierdie is die eerste van 7 saligsprekinge in die boek Openbaring. En die boek Openbaring is gevuld met simboliek van 7. Maar hy sê hier, salig is hy wat die woorde van die profesie lees. Nou dit doen ons van aand tot aand, jy het gesien, net verse uit die boek Openbaring en ander verwante gedeeltes wat daarby aanval. Wat het hoor, ons hoor dit ook. En dan wat bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. So dis een ding om het te hoor en om het te lees, maar ons moet het ook in ons harte bewaar. En die bewaar gedeelte is die verantwoordelikheid. Hier lees ons en ons hoor, en ek wil die uitdaag waar die tyde toelaat, dat jy sal teruggaan en dit sal bestudeer om dit die eie te maak. Ek onthou toe hierdie boodskap die eerste keer vir my spesiaal geword het, was dit so betekenisvol, en toe ek het met mense wou deel, skielik kon ek nie. Dit was my moeilik, ek het dit verstaan, dit het alles sin gemaakt, maar die oor, ek sukkel nou nog met die oordra daarvan, maar in die begin was het so moeilik om vir iemand te verduidelik wat vir my so spesiaal was, want ek het dit nog nie bewaar, ek het nog nie my eie gemaakt. En dis my uitdaging, dit is ons doel hierso, om u toe te rus, om terug te gaan in die Bybel en vooral die boek Openbaring meer in diepte te bestudeer. En God sal u lei daar. Ek daag u uit, gaan terug na die woord. En dan gedeelte in Markus, dit iets wat onverwant, maar toch belangrik. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan en hulle sal tekens en wonders doen om as dit moontlik was ook die uitverkorenes te mislei. Maar julle moet op julle hoede wees, kyk ek het dit alles vir julle vooruit gesê. Hier is 'n waarskuwing aan die einde van tyd, dat daar valse Christusse en valse profete gaan wees. En die doel van Openbaring is om dit te
oop te vlek, om zeker te maken dat mensen niet mislei word nie. En weer, nog een uitdaging aan u, alles wat u hier hoor, toets dit aan die woord van God. Maak zeker dat het Bijbels is. Moet niet dit wat ik hier sê als vanzelfsprekend aanvaard. Gaan kijken naar die skrifverwysings. Dat is één manier om het die eie te maken. Vergelijk dit met die woord. Nou, ons het net nou gesels oor die 7 saligsprekinge in die boek Openbaring. En die getal 7 is Godse volmaakte getal. Daar is ook die 7 kerken wat ons na gekyk het. Vanavond bestudeer ons die 7 seels. Môre aand die 7 bassein of die 7 trompette. Daar is die 7 engele, die 7 pla, die 7 geeste. En ander gedeeltes in die woord van God het ons in die Onse Vader die 7 versoeken van Jezus, die laatste 7 gedachten van Jezus op die kruis, die wereld wat in 7 dagen geskapen is, enzovoorts, en ons kan nog baie van hierdie 7's vind. 7 is Godse volmaakte getal. Dit is die getal wat hom identificeert. En dis is het van belang, en ons sal later meer daaromtrent met die deel. Ons het in die 7 kerke, en ons som dit nou vinnig op, 2 aande gelede gesien, dat ons het die 7 kerke, Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. 7 specifiek geselecteerde gemeentes, uit al die honderde gemeentes wat in daardie tyd bestaan het, omdat hierdie gemeentes sy eienskappe ooreengestem het met Godse kinders, deur al die eeuwe van sy hemelvaart tot in die einde van tyd. En dus was daar die briewe naar die gemeentes gestuur, voorgelees, dat het betekenis gehad vir die individue in die gemeentes, maar meer as dit, dat het ook dier die eeuwe betekenis gehad vir die mense wat die boek Openbaring gelees het. Parallel daarmee is die 7 seels, die 7 basyne. So elke keer gee die Here 'n bietjie meer inlichting, en ons sal net nou kyk precies wat inlichting gegee word, en dan die groot strijd wat ons later by kom. Die tydperk van die 7 kerke is nou reeds deur gegaan. Eindig elke keer met die einde van tyd. Goed, kom ons kyk nou na die verseelde boekrol. Hoe kom ons by die 7 seels? Hierdie is een kort opsomming van gisteraand se lesing. En ek het in die rechterhand van hom wat op die troon sit, een boek gesien. Onthou jy? Die een wat op die troon sit, van binnen en van buiten beskrywe met 7 seels goed verseel. En niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. Ons lees net sulke grepe uit die vorige profesie. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moet nie ween nie, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van David, het oorwin om die boek oop te maak en sy seels te breek. Hier is die troonkamertoneel in Openbaring 4, kry ons 'n blik op God die Vader, en Openbaring 5 op die Lam, en al twee is waardig, God omdat hy die skepper is en ewig is, Jesus Christus omdat hy gesterf het, verlossing vir ons gegee het, ons het redelik daaroor uitgebrei. Vanaand wil ons kyk wat is in daar die 7 seels, een vir een oopmaak, maar ons gaan het een bietjie anders doen. Eers een vergelyking tussen die 7 kerke en die 7 seels, en later die 7 basyne. Die 7 kerke wys vir ons die innerlijke geestelike toestand van die kerk. Onthou jy, elke keer was daar een speciale boodskap wat die kerk aangespreek het, wat hom aangeprys het vir dit wat hy goed gedoen het, wat hom gewaarskei het. So, dis 'n barometer vir die geestelike toestand van die kerk gewees. Die 7 seels vertel ons 'n bietjie meer van die uiterlijke fisiese toestand. Nou, ons het reeds daaraan geraak gedurende die 7 seels, die 7 kerke, maar onthou ons het gesê, ons maak 'n aanname. En daar die aanname is dat hier die 7 kerke en die 7 seels pas in hier die 7 tydperke. Ons toets nou daar die aanname om te kyk of dit weer sin maak vanaand. So van die inlichting, van die uiterlijke fysische toestand het ons reeds beskryf, toe ons gepraat het van die tydperk van die apostels, wat opgevolg is die tydperk van vervolging, daarna die tydperk van kompromie, daarna die tydperk van die donker middeleeuwe, die tydperk van hervorming, die tydperk van herlewing, en uiteindelijk die tydperk van lauwwarmheid. So dit het 'n idee gegee, maar vanaand gaan ons dit in die 7 seels bestudeer. Die 7 basyne gee vir ons 'n aanduiding van die politieke toestand wat geheers het in die wêreld, waarin die kerk hom bevind het. En so het God vir sy kinders, vir sy getroue volgelinge, deur al die eeuwe waarskuwings, aanmoedigings gegee in elke sfeer van hulle lewe. Maar die probleem is, as 'n mens hierdie as 3 verskillende profesieë sien, wat verwys na verskillende dinge, dan is het moeilik interpreteerbaar. Maar as het dieselfde profesie is wat parallel elke keer een bietjie meer inlichting gee, dan hopelik sal het vir sin maak. Ons gaan begin nie soos laas met
die basisse inligting uit die Bijbel nie, maar ons gaan schematisch vir u voorstel wat die sewe seels is, en dan dit lees. So daar is die sewe kerke weer, daar is die sewe seels. Witperd, rooiperd, swartperd, valperd. Die eerste vier is makkelijk om te onthou, dis vier op een volgende perde. En elke ruiter op die perd het iets anders wat voor hom van belang is. Daarna die martelare, en dan die tekens in die hemel, die sewe basyne en die groot strijd is ook weer parallel, maar alles eindig weer met die wederkoms, soos ons tot dusver gesien het. Nou, net hierin wil ik so lang vir jou leidraad gee, die kleure van die perd is van belang. Die kerk was eers rein, toe vervolging, toe donkerheid, toe dood. Daar is reeds vir ons een leidraad van waar het gaan, maar kom ons lees het eerder in die woord. Laaste achtergrond vir die sewe seels. Hier is een profesie wat oor vijf hoofstukke strek. Ons gaan vanavond kyk van Openbaring 5 tot Openbaring 9. En, correctie, Openbaring 6. En wat van belang is, is dat tussen die zesde en die zevende seel, is daar een speciale inzetsel wat God gee, om sy kinders te bemoedig. Want dit is die tijd van die einde, wanneer hulle dit gaan nodig hee. Tussen die zesde en die zevende bassein, wat ons môre aand gaan bestudeer, is daar twee speciale inzetsels. En het is alsof God in hierdie moeilike tye, onthou die Bybel sê die tyd van die einde gaan wees, soos die tyd soos daar nog nooit in die geskiedenis van hierdie wêreld was nie. En in hierdie moeilike tye wil God vir sy kinders sê, hier is iets spesiaal, een bonus, een boodskap. Een inzetsel tussen die sesde en die sewende seel, twee tussen die sesde en die sewende bassein, wat ons môre aand na gaan kyk. Tweedens, dit is een toekomsopenbaring uit die aard van die saak vir Johannes, van sy perspektief. Vir ons gedeeltelik, want baie daarvan het reeds afgespeel, sommige moet nog plaasvind. Die derde punt, dit wys vir ons God as in beheer toekoms. En dit is altyd die goeie nuus uit die boek Openbaring. Wanneer een mens kyk hoe akkuraat die profesieë vervul word, gee dit moed, want God is nog in beheer. En dan ten laaste, die geskiedenis bevestig die profesieë en sodoende word ons geloof versterk. Later van tyd, gaan ons spesifieke geskiedkundige aanhalings met die deel, wat het bevestig. Vanavond gaan ons kyk net na twee of drie, sonder die aanhalings, maar net belangrike gebeure. En dit is werkelijk interessant. Goed, nou hier die vier perde ruiters. Ons begin met die witperd, rooiperd, swartperd, valperd. Wat is een perd in Bybelse profesie? Wel, die perd is baie selde gebruik as een pakdier in die Bybel. Esels, donkies en so aan is, die perd was altyd een oorlogsdier gewees. En in die woord lees ons in Sagaria 10 vers 3, juist hiervan. Dit sê, want die Here van die leerskare gee ag op sy kudde, op die huis van Juda, en maak hulle tot sy prachtige perd in die strijd. Een perd wat betrokke is in een strijd. En dus is dit altyd een verwysing daarna. En met verloop van tyd verander hier die ruiter, sowel as die kleur van die perd, soos die strijd in die kerk toeneem, en intensificeer. Uit die woord van God, Openbaring 6 vers 1. Die eerste perd, of die eerste seel, was die ruiter op die wit perd. En ek het gesien, toe die lam een van die seels oopmaak. En ek het een van die vier levende wesens hoor sê, soos die geluid van 'n donderslag, kom kyk. En ek het gesien, en kyk, daar was 'n wit perd. En hy wat daarop sit, het 'n boog. En aan hom is 'n kroon gegee, en hy het uitgegaan as 'n oorwinnaar om te oorwin. Wit in die Bybel is altyd 'n simbool van reinheid. Jesaja 1 vers 18 sê die Here, kom nou, laat ons die saak uitmaak. As was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Die vroeë kerk, gelei deur die apostels, was rein gewees. Naby aan God en sy karakter, meeste van hulle het ons vir u gesê, het nog vir Jesus geken, van die mense wat die kerk gelei het. Hierdie oorwinnaarskroon wat hy het, is 'n teken van die evangelie wat oorwin het. En die boog, die woord van God, wat die wêreld oorwin het met die waarheid van die evangelie. Hier is aanhalings uit Habakuk 3 vers 9 en Psalm 45. Ons gaan nie deur al die aanhalings gaan nie, maar het is in die boekies gedruk, so jy kan op die tyd teruggaan en daar die koppelings en daar die aanhalings lees. Anders gaan hierdie lesing 2 of 3 aande lang wees. So ons gee daai geleentheid om
dit ook deur te lees. Nou in Paulus' tijd, dis so om en by 60 na Christus, het die evangelie reeds naar die bekende wereld gegaan. Teen die tijd was daar waarschijnlijk 50.000 christene net in Rome alleen, en teen die einde van die eerste eeuw was daar meer as 6 miljoen christene soos die kerk gegroei het. Verskriklike groei gehad. Dit het begin met 12, eindelijk 11, additionele een is bygevoeg, in die boevertrek 120, 3000 by Pinkster, en so het exponentieel gegroei, zodat tot aan die einde van die eerste eeuw daar 6 miljoen gelowiges was. Hier die eerste seel vertel die reinheid van die kerk van God, voorgestel dier die wit perd wat oorwin, en stel ook die kerk van Efese voor. En toe hy die tweede seel oopgemaak het, hoor ek die tweede lewende wese sê, kom kyk, en een ander perd, een vier rooie het uitgekom, en aan hom wat daarop sit is gegee om die vrede van die aarde weg te neem, en dat hulle mekaar sou doodmaak, en een groot swaard as aan hom gegee. Die rooi perd, symbool van twee goed, eerstens bloed en bloedvergieting, maar ook van sonde. En wat gebeur het in die tydperk, soos jy weet, is dat die gelowiges geweldig vervolg is. Die vijand het gesien hoe vinnig die kerk groei, en het besluit om Godse kinders dood te maak. Dit was nog altijd sy tactiek geweest, want hy haat Godse kinders. En in Openbaring 12 gaan ons sien dat het gaan herhaal. Maar niet te min, die vervolging het plaasgevind. Die swaard is een symbool van gesag. En die gesag wat die Romeinse Rijk oor die Christene gehad het. Hier is nog inlichting wat hier kan deurgaan daaroor, maar die tweede perd stem ooreen met die tweede gemeente van Smyrna in die christelike era van onby 100 tot 313. Die jaar 313 was toe die vervolging weens die edikse muur tot een einde gekom het, en die Christene nou gelijke status met die heidendom gehad het, en baie van die heidendom die christelike geloof aangeneem het, wat wonderlik was, maar ook gelei het ter die volgende tydperk, want baie het nou een kompromie begin maak. Die heidene het sommige van hulle heidense praktyke die kerk ingebring. Goed. Openbaring 6 vers 5. En toe hy die derde seel oopmaak, hoor ek die derde lewende wese sê, kom kyk. En ek het gesien en kyk, daar was een swart perd. En hy wat daarop sit, het een skaal in sy hand gehad. Swart staan vir duisternis van geloof. Gaan lees gerus Jesaja, Matteus, Johannes en Efesiërs. Die verwysings is hier. En Satan verander sy taktiek, want met vervolging het die kerk van God niet in gronde gegaan nie, maar in teendeel gefloreer. Die bloed van haar die martelaars was die saad wat in die mensense harte ontkiem het. En daar is ongelooflike mooie verhale van mense wat tot die dood veroordeel was, en die wat hulle moes terechtstel, toe hulle sien hoe hulle bereid is om te sterf vir hulle geloof, is die terechtstellers, het die Here aangeneem, en is later self terechtgestel, heidene wat nie eens gegloot in God nie. Fantastische verhaal, en weet jy, hier is een les vir een van my vanavond. Ons staan vanavond hier, ons gaan bid God in die vrijheid van ons land, en is wonderlik, ons kan gesels oor geestelike dinge, maar jy weet, daar was een tyd gewees wat het iets beteken het om te sê, ek is een Christen. Daar is een tyd gewees, wanneer as jy die woord van God oopmaak, jy kon sterf daarvoor. Daar is nou een tyd in sekere lande in die wereld waar het so gaan. En ons moet die goeie tyd wat ons nou het uitkoop en gebruik en benut en die evangelie verkondig en mense vertel. Want hier die woord wat ons voor ons het, het gekom deur die bloed van miljoene mense, wat gesterf het, zodat ons dit kan hê. En ek weet, dit is misschien een ernstige gedachte, maar somtijds neem ons het lichtelijk op. Ons het besef hoe bevoorreg ons is, en hoeveel mense gesterf het, vir hierdie waarheid, dat ons dit kan hê. Goed, dan praat het van een skaal, wat hy in sy hand het, en een skaal in die Bybelse tyd, is een bewys van oordeel. Gaan lees gerus die gedeelte in Daniel 5, waar daar die geheimsinnige hand in die muur verskyn, en die woorde, meni meni tekel die vaarse neerskryf, jy is geweeg en te lig bevind. Die kerk is nou geweeg en te lig bevind, want hy het een kompromie gemaakt. Hy het sekere van die dinge wat hy tot dusver voor gestaan het aanvankelijk, bereid was om te sterf voor, nou kompromie gemaakt met die heidendom. En van hierdie dinge het ingekom. En hier is nog een inlichting houer. Een wat ek met u wil deel kortliks is, in die middel praat het van die Pontifex Maximus.
En al wat dit is die titel wat gebruik was van die Babyloniese koning Nebukadnezar. Hier die titel beteken niks anders dat hij God was. Maar dit is oorgedra van Babylon naar Medo-Persië. Hulle daar dieselfde concept gehad. En baie van die culturen, wanneer die een nasie die ander een oorgeneem het, het hy sy gewoontes ook oorgeneem. Dit is oorgedra van daar af naar die Grieken. Van die Grieken naar die Romeinen. En so het al die heidense gelovige geloof dat die keizer, die koning, die leier is God op aarde. Dit gaan later voor een dag komen en is belangrijk, maar iets bietjie in leidende inlichting houden. Openbaring 6 vers 6. Nou, bietjie meer inlichting. En ek het een stem tussen die vier levende wezens hoor sê: rantsoenkoring vir 'n penning en drie rantsoene gars vir 'n penning. En moenie die olie en die wijn beskadig nie. Hier praat het van koring of gars vir 'n geldstuk of 'n dagloon wat afgemeet word. En dit dui dus op hongersnood. En daar is ander voorbeelde in die Bijbel waar hulle brood moes afweeg, zodat elkeen genoeg moes kry, vir al in tye van hongersnood. Amos 8 vers 11, hier is ook een verwijzing daarna, is een prachtige oud-testamentiese profetie wat praat daarvan dat Godse kinders doodgaan weens geestelike hongersnood. Hulle het nie genoeg nie. En dit is wat gebeur het in hierdie tydperk. Daar was geestelike hongersnood, want die mense het nie meer gestaan vir die waarhede wat Christus hulle meer gelaat het nie. Maar die goeie nuus is, en dit word in die vers vir ons gesê, die olie en die wijn is nog beskikbaar. En vandag vir ons ook, nou waarvan is die olie en die wijn symbolies? Die olie, nog altyd die Heilige Gees. So te midde van hierdie afvalligheid en duisternis was die Heilige Gees nog daar om God sy kinders te lei. Met Jesus hemelvaart sê hy, hy laat die Heilige Gees na en een van die baie funksies van die Heilige Gees is om ons in die volle waarheid te lei, om ons te oortuig van sonde, om ons te troos ensovoorts, maar die belangrike een om in die volle waarheid te lei. So ten spuite van hierdie duisternis is die olie nog daar en die wijn, wel, die van die wat as Christene deel het aan die nagmaal, waarvan is die wijn een symbool? Bloed van Jesus Christus. Ten spuite van die duisternis was verlossing deur Jesus Christus, sy bloed nog steeds daar gewees. Het was beskikbaar. En hier is bemoediging vir die mense wat in daardie tyd geleef het, dat hulle nie moed verloor nie. Al is hulle in geestelike donkerte, die Here, deur sy gees en deur die bloed van Jesus is nog steeds vir hulle beskikbaar. Goed, die vierde ruiter. En toe hy die vierde seel oopmaak, hoor ek 'n stem van die vierde levende wese wat sê, kom kyk, en ek het gesien, en kyk, daar was 'n vaal perd, en hy wat daarop sit, sy naam is die dood, en die doderyk het hom gevolg. Nou, hier het ons beskrywing binnen die vers onmiddellik wat die swart, die vaal perd verskoon toch voorstaan, die dood, die doderyk, en aan hulle is mag gegee oor 'n vierde deel van die aarde, om hulle dood te maak met die swaard en hongersnood en pes en die wilde dieren van die aarde. Ons gaan net vannacht terug. Op hierdie stadium, onthou die volgende tydperk is die tydperk van die donker middeleeuwe, was daar plus minus na bewering 400 miljoen mense op die wereld gewees, op die aarde. Waarvan in die donker middeleeuwe volgens historici 100 miljoen mense gesterf het vir hulle geloof. Ek het net nou verwys daarna, mense wat gesterf het, sodat ons die woord van God kan lees vanaand. En doen nie self 'n guns. As jy jou eie geestelike lewe 'n hupstoot wil gee, kry 'n boek getiteld Fox's Book of Martyrs. Wie het al gehoor van die boek? Paar hande. Gaan kry die boek. Dis geskryf deur 'n man by die naam van Fox in die 1500s. En hy dokumenteer, hy was net 'n geskiedkundige, al die martelare wat gesterf het van die eerste disippels tot in sy tyd. En ek het die boeke hele ruk terug by iemand gekry en daar tussen die boeke wat nog gelees moet word geplaas. En toe eendag toe vat ek hom. Toe ek hom vat, kan ek hom nie neersit nie. Dit is so motiverend om te sien hoe manne en vrouens en kinders gesterf het vir hulle geloof. Ek sal vir die sê, dit doen jou geloof goed. Dit doen jou geloof goed, vir al die kinders. En as een verhaal van 'n man en 'n vrou met sy vier kinders wat gesterf het vir hulle geloof, maar het vertel hoe die mense, die Romeinse Ryk, die kinders een vir een doodgemaak het. En dan stuur hulle die pa terug en sê, heroorweeg dat jy die woord van God moet prysgee. Twee weke later nog 'n kind word doodgemaak.
so het aangehou, week na week, maand na maand, tot hulle uiteindelik sy vrou en homself doodgemaak het. En die inspirerende deel daarvan vir my was dat daar die kinders, kleinkinders, was bereid om te sterf vir hulle geloof. Hulle het gesê, ons sal nie die woord van God versaak. Hierdie was die donker middeleeuwe gewees. Maar die Bijbel praat van 1/4 van die aarde wat hulle kon doodmaak met swaard, hongersnood, pes, wilde diere van die aarde. En die weet van baie van die maniere hoe mense gemartel is. Sommige daarvan verskriklik wreed. Mense wat gestaan het vir wat hulle in geglo het. Hierdie een word redelik duidelik herhaal en die vierde of verduidelik die vierde seël stem ooreen met die kerk van Thyatira en dit dek die tydperk van 538 tot 1565 na Christus plus minus. Nou hier in Daniël 7 en dit gaan ons studie van maandag aand wees, die antichris van Openbaring ontmasker. In Daniël 7 vertel dit vir ons van hierdie hier is net kunstenaarsvoorstellings, maar hier die mag. Dit sê, en ek het gesien dat hier die horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin. Mense wat op die brandstapel gesterf het, wat onthoof is, wat op die wreedste maniere moontlik gesterf het vir hulle geloof. En dan sê dit, en hy sal woorde spreek in die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel. En hy sal probeer om tye en wet te verander en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende tyd, tye en die helfte van die tyd. Moenie bekommer oor die inhoud van hierdie profesie, dit is maandag aan sy studie gedeeltelik, Daniël 7 en Openbaring 13 wat parallelle profesie is. Maar het gaan nie so dat in die donker middeleeuwe was daar baie mense wat gesterf het vir hulle geloof. Die mag het probeer om hulle te vernietig. En daar was absolute donkerheid geweest, duisternis, die dood het geheers. Die duisternis wat ons bevoorreg is om nie te hê vandag. Ons lees verder. So, ons som eers op. Wit perd, rein. Rooi perd, tydperk van vervolg. Swart perd, tydperk van kompromie. Vaal perd, tydperk van die dood of die donker middeleeuwe. En toe hy die vijfde seël oopgemaak het, sien ek onder die altaar die siele van die wat gedood is ter wille van die woord van God en die getuienis wat hulle gehaat het. Ons het nou gepraat van diegene wat gesterf het, en diegene wat bereid was om hulle lewe neer te lê vir dit wat hulle in glo. En hier is 'n tydperk wat bekend staan as die tydperk van die hervorming. Maar in die tydperk van die hervorming was daar ook die teenhervorming gewees. En jy weet van die hervormers wat ook gesterf het, Martin Luther, wat vir baie jare van sy lewe gejag is, Johannes Hus, wat op 'n brandstapel gesterf is, en in die reeks DVD's wat ons vir u gegee het die eerste aand, getiteld die hervorming herontketen, is eintlik 'n Engelse stel, Rekindling the Reformation, gee dit baie inspirerende verhale, juist van hierdie tydperk, en het wys hoe mense gesterf het vir hulle geloof. Hier praat het van die martelare, maar hierdie altaar, nogal interessant, later gaan ons praat uit Daniël 8 oor die hemelse heiligdom, want Exodus 25 vers 8 sê God vir Moses, bou 'n heiligdom, maar hy baseer dit wat hy moet bou op 'n heiligdom in die hemel, en Hebreërs praat ook van die hemelse heiligdom. Moenie te veel nou daaroor bekommer nie, en daardie studie sal het voor een dag kom, maar die hemelse heiligdom het nie 'n hemelse altaar gehad nie. Die altaar waarna hier verwys word, is na die aardse tabernakel, die twee altare, die brandofferaltaar, waar teen die bloed van die offerhandes uitgegiet is, en die reekofferaltaar, waarop die wierook gebrand is. Net soos Jesus, het die martelare hulle bloed op die aarde uitgestort, hulle het gesterf wat hulle geglo het. En hier is 'n beskrywing van hierdie mense, in die donker middeleeuwe en die hervorming daarna. En hulle het hierdie martelare met 'n groot stem uitgeroep en gesê, hoe lank, o heilige en waaragtige heerser, oordeel en wreek, u nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. Met ander woorde, hoe lank gaan u toelaat, laat ons so moet ly, hoe lank? Nou, in die Bybel praat het van Kain en Abel, en dit praat daarvan, dat Abel sy bloed het simbolies uitgeroep, vir dit wat sy broer teenoor hom gedoen het. En net so hier is daar die bloed van die martelare, wat roep, Here, hoe lank? Daar die bloed wat vloei, elke keer wanneer nog een martelaar sterf. Here, hoe lank? Hoe lank gaan u toelaat, dat het aanhou? Hoe lank? Dit is 'n verwysing daarna. Maar dan die goeie nuus in vers 11, en aan elkeen van hulle is wit klere gegee.
Wit kleren weer een symbool van Jesus' gerechtigheid, sy kleed van gerechtigheid, sy oorwinning wat hij voor ons behaal het. En aan hulle is gesê dat hulle nog een klein tydjie moet rus, totdat hulle mededienstknegte en hulle broeders wat gedood zou worden, soos hulle voltallig zou wees. Met andere woorden, daar kom een einde daaraan, maar hulle moet vastbyt vir 'n rukkie, een boodskap van bemoediging voor die mensen wat gemartel is, voor die mensen wat gelei het. Byt vast, dit is niet meer lang nie. Skoon toch. Hier die martelare was deels ook die rede hoekom baie van ons hier in Suid-Afrika geëindig het. Want met die teenhervorming en die mensen wat moest vlug, het hulle naar die nieuwe wereld gegaan. Amerika, Australië, zelfs hier in Suid-Afrika in die 1600s. Dis hoe ons hier gekomen. Het. Baie van ons, ik weet niet waar hy vandaan kom nie, maar meeste van ons het als gevolg daarvan hier gekomen. Hier die vijfde seal stem ooreen met die gemeente van Sardes en het dek die tijd van plus minus 1517, 1565 tot 1740. Nou, die zesde seal. En ek het gesien toe die zesde seal oopgemaak het. En kyk, daar was een groot aardbeving. Nou, ons gaan een voor een na hierdie dinge kyk. Aardbeving. En die son het zwart geword soos 'n harige sak. En die maan het geword soos bloed. En die sterre van die hemel het op die aarde geval. Vier verschillende natuurtekens in die zesde seelse tyd. Die sterre van die hemel het op die aarde geval soos 'n vye boom wat door groot winde geskit word en sy navye laat afval. Fysische tekens in die hemel. En nou wil ek vir u sê, vriende, dat hier die tekens het God gestuur, natuurtekens, om vir sy kinders te sê, my wederkoms is nabij. Want onthou, ons beweeg nou progressief nader aan die wederkoms. Als ons nou deur dit gaan, wil ek hê, moet let op die datums. Dit is Godse wakker word boodskap, om te sê, die tyd is kort. Kom ons kyk na die datums. Ons begin met die groot aardbeving. 1 November 1755 vind die grootste aardbeving plaas wat nog ooit in die geschiedenis van die wereld gedokumenteerd is. Dit was so erg dat het op 5 van die 6 continenten gevoel is. Net Australië het het nie gevoel nie. Nou daar is groter aardbevings in termen van levensverlies, want hierdie aardbeving het in 6 minuten al 60.000 mensen dood. Daar is groter aardbevings daarna in termen van levensverlies, maar nie in termen van die omvang. Al die continente behalwe Australasie. En boonop was het gepaardgaande met de reuse tsunami en groot skokgolwe wat baie mense doodgemaak het. Interessant dat het ook plaasgevind in een tyd toe aardbewings nie algemeen was nie. As ons Matteus 24 lees, praat die Here van hoe dit gaan wees in die einde van tyd. En onder andere sê hy, daar gaan aardbewings en pestsiektes op verskillende plekke van die wereld wees. En wanneer ons die aankyk na die wederkomst en openbaring, gaan ons vir die wys hoe aardbevings exponentieel toeneem. Van een paar, al hoe meer en meer, nou is dit 30.000 een jaar meetbare aardbevings. Terwijl dit begin het met omtrent 15 na 20 elke 100 jaar. So, toe hierdie aardbeving plaasgevind het, was het niet zo algemeen soos wat het vandaag is. Nou, ons hier in Suid-Afrika is gelukkig, ons is redelijk gevrywaard teen aardbevings. Dat is nou so 'n klein skrinkie, so dis meer die onstabiliteit weens die mynbedrywighede. Maar werkelijk een groot aardbevings vind eindelijk in ander plekke plaas. En hulle sê die groot aardbevings in Amerika, die San Andreas fault en in Japan, moet eindelijk nog kom. So ons hoop het gebeur nie, maar dit wat reeds plaasgevind het, wys dat dit gaan herhaal. Maar ons is redelijk gewoon aan, vir hierdie mense was dit een rare verskynsel gewees. En tot vandag toe nog die grootste aardbeving wat nog ooit plaasgevind het. Vervulling van haar profesie. Die donker dag van 19 mei 1780. Nou ek was bevoorreg om in 2000 in Messina te wees met die sonsverduistering. Wie van julle was daar gewees? So paar. Nee, niemand. Ek sien niemand se hand in. Ek het gegaan en dit was een wonderlijke ervaring gewees. Ek kan het aanbeveel, as daar ooit weer sonsverduistering, die volgende is 2028 en dan gaan het hier in die Vrystaat wees sê. So as die Here nog nie gekom het nie, kan ons daarin gaan bywoon. Maar dit was een fenomenale ervaring. En om te voel hoe die hele natuur, al die vogels en so aan reageer, en uiteindelijk begin het koeler word. Jy kan het letterlijk gevoel het. Dit is so die ochend gewees. En met die MTN brilletjies kon jy nou mooi kyk na die son, en sien hoe uiteindelijk pikswaard word, alles het donker, het was aardig gewees. Hierdie donker dag van 19 Mei 1780 was anders gewees.
En met moderne technologie kan mensen precies bepalen wanneer sonsverduisterings in die verlede plaasgevind het en wanneer het in die toekomst gaan plaasvind. Daar is rekenaarprogramme, dat is ook om hulle weer die volgende een in 2028 kan plaasvind. En hulle het teruggegaan na hierdie datum 19 mei 1780 en die son en die maan en die aarde wat alles in specifieke posities moet wees vir 'n sonsverduistering, was nie nabij een sonsverduistering. Dit kan niet verklaar word met enige natuurverskynsel nie. Dit was een boonatuurlike verskynsel. God het, wil ek vir u sê, as ek my terminologie kan gebruik, hy het sy hand oor die son gesit. En het nie net een rikkie geduur, het was nie net een paar ure nie. Ek het een boek in die bibliotheek gevind, Our First Century, a popular descriptive portraiture of the 100 great and memorable events in the history of our country, en aan en aan en aan. Ek het sommige foto's uit die boek geneem, daar is het nou bietjie duideliker, daar is die uitgevers, dat is een ouderige boek, nou wil ek vir u lees, direct uit die boek uit, want dit is nie algemeen bekend nie. Almost, if not altogether alone, is the most mysterious and yet unexplained phenomenon of its kind in nature's diversified range of events. During the last century stands the dark day of May 19, 1780, a most unaccountable darkening of the whole visible heavens and atmosphere in New England, which brought intense alarm and distress to multitudes of minds, as well as dismay to the brute creation, the fowls fleeing bewildered to their roosts, and the birds to their nests, and the cattle returning to their stalls. Hier is bietjie ou Engels, want het kom uit 1880 uit, maar ek dink ek kan verstaan. Indeed, thousands of the good people of that day became fully convinced that the end of all things terrestrial had come. Many gave up for the time their secular pursuits, and betook themselves to religious devotions, while many others regarded the darkness as not only a token of God's indignation against the various iniquities and abominations of the age, but also as an omen of some future destruction that might overwhelm the land. As in the case of the countries mentioned in biblical history, enzovoorts. Ek gaan nie die hele gedeelte met die lees. Hier beskryf hulle akkuraat, een geskiedkundige, hoe baie mense daar die tyd, toe hierdie donker dag plaasgevind het, gesê het, hier is iets fout. Want die dag was nie net vir 'n kort ruk nie, kom ons lees verder. That this darkness was not caused by an eclipse is manifest by the various positions of the planetary bodies at that time. For the moon was more than 150 degrees from the sun all that day. And according to the accurate calculations made by the most celebrated astronomers, there could not in the order of nature be any transit of the planet Venus or Mercury upon the disk of the sun that year. Nor could be a blazing star, much less a mountain, that darkened the atmosphere. For this would still leave unexplained the deep darkness of the following night, nor would such excessive nocturnal darkness follow an eclipse of the sun. And as to the moon, she was at that time more than 40 hours motion past the opposition. O Engels, om vir ons te sê dat daar is geen natuurverskynsel daarvoor. Maar dit het nie net vir ruk aangehou nie, dit het die hele dag aangehou. Dit was nie soos 'n gewone sonsverduistering gewees nie. En gaan lees gerus hierop. Dit word ook voorspel in Joël hoofstuk 2 vers 30 en 31, wat ek gisteraand met u gedeel het nie. Dan die sterrereën van 13 November 1833. Hier vind die grootste sterrereën of asteroïde beweging ooit in die geskiedenis plaas. Dit was soos vier werke, sê hulle, wat die nacht verlig het, en twee die ochend kon jy duidelik die koerant in die straat lees. Nou, dis in daardie tyd hoe hulle dit beskryf het. Drie dae later was die hemel nog wasig soos rook van al hierdie meteoriete wat binnen die atmosfeer ingekom het. Sterre was onsigbaar, die son flauw bolletjie vuur, want hierdie blote oog aanskou gaan word. En ek het later weer opgelees, hulle beweer dat daar tussen 100 en 200.000 meteoriete per dag geval het. Nou, ek hou baie van die Bosveld en ons gaan hou gereeld vakantie daar, en wanneer het nou donker aand is en jy lê lekker op die sterre en jy kyk na die maan, is het prachtig as die mense verskietende ster sien. En hulle sê, jy moet een wens maak as jy verskietende ster sien, maar ek glo dit nie. Maar dink hoe moet het wees as daar 200.000 verskietende sterre per nacht is. Nooit weer herhaal nie. Hierdie kan ons as bonatuurlik beskryf, maar God kon ook in sy voorkennis geweet het, dat die aarde op hierdie stadium deur 'n meteoriete belt gaan beweeg, en dat het gaan plaasvind. Hoe dit ook al sê, hierdie tekens wat voorspel was, het akkuraat plaasgevind. Maar weer wil ek die aandag vestig op die datums, 1755, 1780 en 1833. Dis ruk terug wat God vir sy kinders gesê het, my wederkoms is op hande. Wat hy deur die sewende of die sesde seël sê, wees voorbereid, wees gereed. Hoeveel te meer moet ons nie nou aan die einde van tyd wees? As ons na die beeld van Daniël kyk, as ons is die punte van die tone van daardie beeld. Dis opwindende tye wat ons in leef. Maak my opgewonde. Ek wil weer teruggaan
na ons gedeelte in vers 12 en vers 13, dat ons net weer die context krijgen. Die sterren van die hemel het op die aarde geval soos 'n vyeboom wat dier een groot wind geskud word as hy sy navye laat afval. En die hemel het weggewyk soos 'n boek wat toegerol word en al die berge en eilande is uit hulle plekke versit. En die konings van die aardes en die grootes en die rykes en die owerstes oor duisend en die magtiges en die slawe en al die vrye mense het hulle weggesteek in die spilonke en in die rotse van die berge en vir die berge en die rotse gesê, val op ons en verberg ons van die aangesig van hom wat op die troon sit en van die toren van die lam, want die groot dag het gekom en wie kan bestaan. Hier is een verwijzing naar die wederkomst van Jesus self en nie allemaal gaan blij wees om hom te sien nie. Terwijl dit vir die gelowiges die wonderlikste gedag in die geschiedenis gaan wees, vir die wat nie glo, wat sy uitnodiging verwerp het, gaan het 'n dag wees waarin hulle in die rotse en die spilonke wegkruip en sê, beskerm ons van hom wat op die troon sit en van die aangesig van hom wat op die troon sit en van die toren van die lam, want sy groot dag het gekom en wie kan bestaan? Mense wat wil wegkruip, wat nie blij is. Nou het ons in Openbaring hoofstuk 7 een speciale insetsel. En dit gaan oor die verseling. Ons gaan nie vanaand daarna kyk nie. Ons gaan nou spring na Openbaring 8 vers 1, waar die sewende seel beskryf word. Ons kom terug hierna, en ek wil weer herhaal dat hierdie speciale insetsel, ons lees net die eerste vers, en dan sal ek daarover praat. En na hierdie dinge, het ek die vier engele op die vier hoeke van die aarde sien staan, en hulle het die vier winde van die aarde vasgehou, sodat geen wind sou waai op die aarde, of op die see, of teen enige boom nie. Symbolies staan die vier engele en hou die winde van oorlog en verwoesting terug. Onthou, hierdie is tussen die sesde en die sewende seel. Hier is een tydperk wat God vir sy kinders sê, julle het een tydperk van genade, my engele is bezig om terug te hou, maar daar kom een tyd, soos ons al sien, wanneer hulle nie meer gaan terughou nie, dit is die tyd wat ons in leef, een tydperk van genade. En ek het een ander engel sien opkom van die opgang van die son met die seel van die lewende God, en weer wil ek vir herhaal, wanneer ons die boek Openbaring bestudeer vir alles wat God voorstaan, het Satan sy namaaksel. Die merkteken van die dier is die namaaksel van die seel van God. En daarom, terwijl ons moet weet wat die namaaksel is, en seker maak dat ons nie die merkteken van die dier het, is dit belangriker om die seel van God te hê. Want dan automatisch het jy nie die merkteken van die dier. En hy het met 'n groot stem geroep na die vier engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see te beskadig en gesê, moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van God op hulle voorhoofde verseel het nie. Hier is een tydperk van genade, een tydperk waar die Here terughou en sê ons moet eers verseel en dan kan die vernietigingswerk voorgaan. Openbaring 6 vers 17, want die groot dag van sy toren het gekom en wie kan bestaan? En hierdie vraag word gevra, wie kan bestaan? Net die wat verseel is, net die wat die seel van die lewende God het. En die boek Openbaring wys vir ons hoe om die merkteken te vermy, maar belangriker hoe om die seel te ontvang. En ons sal later daarna terugkeer. Net een vinnige gedeelte oor die tweede dier in Openbaring 13. Die eerste dier kom uit die see tevoorskyn, die tweede een uit die land. En hierdie dier sê dit, en het praat nou van hierdie merk van die dier. En dit is aan hom gegee, om 'n gees aan die dierse beeld te gee, sodat die dierse beeld ook sal praat, en maak dat almal gedood word wat die dierse beeld nie aanbid nie. En hy maak dat aan almal klein en groot, rykers en armes, vrymense en slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het nie. Hier is aanbidding van hierdie tweede dier, en ons gaan hierdie dier bestudeer, dis 'n baie interessante profesie, so moenie weer bekommer oor die inhoud, maar die gedachte is, hierdie is die merkteken van die dier, teenoor die seel van God. Fokus op die seel van God, maak seker dat die verseel is deur God, en ons sal later daaroor praat. Hierdie insetsel gaan ons nou vir eers los, ons kom terug daarna. Ons spring nou na hoofstuk 8, en weer wil ek herinner, môre aand, tussen die 6de en die 7de bassein, twee speciale insetsels. Elke keer net voor sy wederkomst is het asof God een speciale boodskap wil gee vir sy kinders. Een aanmoedigingsboodskap vir die wat in die moeilikste tyd in die geskiedenis van die wêreld gaan leef. Openbaring 8 vers 1. En toe hy die sewende seel oopmaak, kom daar stilte in die hemel omtrent 'n half uur lank. Stilte in die hemel. Nou wat het ons in Openbaring 4 vers kan nou nie vers vir die oomblik onthou nie, Openbaring 4 vers 5 of 6 daar rond geleer, dat die vier lewende wesens dag en nag sonder ophou sê, heilig, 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 is die Here God.
Die 24 ouderlinge val dan voor hulle neer en daar is heeltyd aanbidding in die hemel. Daar is heeltyd iets wat gesê of gedoen word. Skielik in Openbaring 8 vers 1 is daar stilte. En 'n halfuur stilte. Waarom die stilte? Wel, volgens die tydsprofesie berekening, en ons gaan het later meer in diepte met die deurgaan, is een profetiese dag gelykstaande aan een letterlijke jaar. En ons kan het reduceer en gebruik ook in termen van een halfuur. As een mens een halfuur stilte in diezelfde formule gebruik, en ons sal het later doen, is het gelykstaande aan plus minus een week. Bietjie langer. Stilte in die hemel. Hoekom is daar stilte in die hemel vir een week? Die goeie nuus is, dat dit is die wederkomst van Jesus self. En in die Bybel praat God, dat met sy wederkomst, 1 Tessalonisense hoofstuk 4, gaan die Here self neerdaal, om sy kinders te kom haal, om by hulle te wees, vir hierdie hereniging. Nou, dit is een prachtig beeld van God, want gereeld in die Ou Testamentiese tye, het hy gebruik gemaakt van boodskappers, hy het Gabriel gestuur om met Daniel te praat, ander engele, om met Lot te praat, enzovoorts. Hy kon baie makkelijk vir enige van hierdie boodskappers sê, gaan haal my kinders, maar die keer wil hy vir ewig by ons wees. Die Bybel praat van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. God wil by ons wees. Hy kan nie wacht dat ons weer in sy beeld herstel word. Hy is so opgewonde, hy kan nie wacht vir daar die blye hereniging, al die geliefdes wat in die dood afgestaan het, mense wat die verlang na vir jare. Wat een prachtige beeld van God, wat daar wil wees om dit te sien, om dit te ervaar. Een God wat alles weet, maar hy wil daar wees. En hy maak die hemel leeg. Daarom is daar stilte in die hemel. Dit word as volg beskryf in Matteus 16, want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlijkheid van sy vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Interessant, ons sal later daarop praat, nie volgens sy geloof nie. Geloof is belangrijk, maar het praat hier vergelding volgens sy dade. Ook in Matteus 24, en hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid, en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. Almal kom vir hierdie blye dag. Trompet word geblaas, daar is die dag van hereniging, en ek is opgewonde as ek daaraan ook drink, want daar is mense wat ek lief voor is, wat nie meer hier is nie. En ek kan nie wacht om hulle weer te sien. En ek weet as mense wat u ook waarschijnlijk aan die dood afgestaan het, speciale mense, daar kom een dag, op Openbaring 19 vers 7 en 8, hoe kan ons deel wees van die bruid van Christus? Laat ons bly wees en ons verheug, en aan hom die heerlijkheid gee, want die bruilof van die lam het gekom, en sy vrou het haar gereed gemaakt, en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fijn linne, want die fijn linne is die regverdige dade van die heiliges. Die bruid maak haar gereed vir die bruilof van die lam, die prachtige wit kleed van Jesus' gerechtigheid, dit het niks met my te doen nie, maar ons moet voorbereid wees, ons moet die bruilofskleed hee, en ons kan dit hee door nou en elke dag vir hom te vra, die gerechtigheid en behoewe van my. Goeie nuus, Matteus 24, en ons sal later met die studie oor die wederkomst en openbaring praat oor Matteus 24. En elkeen van die tekens in Matteus 24 is reeds vervul. Het jy dit geweet? Elkeen van haar die tekens, behalwe hierdie vers. Dit is die enigste teken wat nog vervul moet word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word tot die getuienis, sal verkondig word in die hele wêreld tot die getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Daar is nog mense wat moet hoor. En u het een invloedsfeer wat die Here vir u gegee het, waarin u met mense kan praat, gesels, werk, vertel. Misschien leer die Here dit op je hart om sendingwerk te gaan doen. Ek weet nie waar die Here u wil gebruik, maar ek weet, hier is die enigste, dis al wat ons voorwag, is die vervulling van hierdie vers. Dan kan die einde kom. Hierdie evangelie sal verkondig word. Ons lees uit 2 Tessalonisense 11, 2 eerder vers 11 en 12, en daarom, vir die wat nie glo nie, sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leen te glo, so dat allemaal geoordeel sal word wat die waarheid nie gegloe het nie, maar behaag het in die ongerechtigheid. Die meerderheid van die mense, soos ons gesê het, gaan nie positief reageer wanneer Jesus terugkeer nie. Openbaring 3, ons het hierdie gedeelte gelees, oor en oor kom die beroep, wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê, wie oor het, laat hom hoor, wat die gees aan die gemeente sê, wie oor het, laat hom hoor, wat die gees aan die gemeente sê, hoor jy die gees tot die spreek, om nou die saak recht te maak, die tyd is min,
en bedroef nie die Heilige Geest van God, deur wie jylle verseel is, tot daar die dag van verlossing. Heere, klop aan die hart vanavond, aan my hart, elke dag. Hy wil ons verseel, hy wil ons voorbereid, en ons leef nog in een gunstige tyd. Gedurende die naweek wat voorbij was, het ek my vrou se 10-jarige skoolreünie bygewoon. Ek sê dis 10 jaar, is nie eintlik nie. Maar sy voel beter as ek het sê. Dit was eintlik bietjie langer. En van die kinders, mense, is nou nie meer kinders nie wat daar was, was die hele groep gewees van haar klasmaats, en hulle het lekker gekuier, soos het nou gaan, goeie herinneringe. Vandag tyding gekry, dat die een meisie dood is aan haar hartaanval. Jonk, net so. Ons weet nie wanneer die tyd van die einde vir ons is. Nou is die tyd vir ons om ons besluit te maak. En nie, ek wil hier nie dwing of manipuleer of bang praat met dreigemente nie, maar eerder met die wonderlike verlossing wat Jesus vanaand as 'n gratis geskenk vir u bied. Is die verseël deur die Heilige Gees vanaand. Het hier die versekering van verlossing in Jesus Christus. Ek som weer op. Ons gaan terug na Daniël 2. Hier het tot ons beeld gehad, goud van kop, bors en arms van silwer, lenner van koper, bene van yster en voeter van yster en klei. Een voorstelling soos ons gesien het van Babylon, Medo-Persie, Griekeland, Rome en die verdeelde Romeinse Rijk. Daarna in Openbaring het ons die 7 kerke bestudeer, Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. 7 opeenvolgende tydperke en parallel daarmee het ons die 7 seels. Dit het begin met 'n tydperk van reinheid, toe die kerk en Godse kinders naby aan hom geleef het, daarna tydperk van vrede vervolging, wat oorgegaan het, toe die vervolging opgehou het in 'n tydperk van kompromie, daarna die donker middeleeuwe, die hervorming, die herlewing, en die moderne tyd van lou, warmheid of Laodicea. Die 7 besyne en die groot stryd, kyk ons later daarna, maar elke keer eindig dit met die wederkoms van Jesus Christus. Matteus 25 vers 13, waak dan, omdat jylle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Die Here het met goeie rede nie vir ons gesê nie, en dit was dat as ons nou skielike datum kan vaststel, en ons kan nie, maar kom ons sê, daar was 'n datum, is daar gewoonlik 2 reaksies. Sommige mense sê, wel, dis nog ver, ek kan leef soos ek wil. In baie geleenthede het hierdie datums gekom en gegaan, baie valse Christusse het valse datums, of valse profete eerder, het valse datums voorgestel, en wanneer daai datum kom en gaan, verloor baie mense hulle geloof in God. Die Here wil hê ons moet elke dag leef, asof ons gereed is, en ek wil eindig met 'n vraag, kom ons sê, en moet my asseblief nie verkeerd aanhaal nie, Matteus 24 vers 36 sê, ons weet nie wanneer die Here kom nie, maar kom ons sê, ons het geweet. Kom ons sê, daar was 'n profesie wat vir ons precies gesê het. Wat sou u anders in die lewe gedoen het, as u weet die Here kom oor 30 dae? Wat sou u verander? Wat sou u herprioritiseer? Ons weet wat die antwoord hoort te wees. En dit is niks. Ons moet elke dag leef, asof die Here gaan kom. Ons sluit af met baie kort, retoriese, eenvoudige vraag, hoe is u besig om voor te berei vir Jesus' koms? Daar die dag is op hande, maak my opgewonde, en ek bid dat u en ek en ons allemaal gereed sal wees op daar die dag. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, dank u vir die 7 seels. Herinnering deur die eeuwe van u teenwoordigheid met die kinders, in goeie tye en slegte tye, maar akkurate vervulling daarvan bevestig net weer vir ons, dat die beloftes van herstel in Godse beeld ook waar is. En ons sien met opwinding en verlange en verwagting vooruit na daardie dag, wanneer ons vir ewig by u sal wees. Die nuwe hemel en die nuwe aarde, Here, ons kan nie wag nie. Miskien is daar vanavond iets in die diepste, donkerste van ons harte, wat ons nog gaan vasthou, wat ons nog nie volkome aan nie gegee het nie. Ons doen dit nou, Here. Onvoorwaardelik gee ons alles en sê, red ons asseblief, deur Jesus se bloed. Berei ons voor, sodat ons ook gereed sal wees op daardie dag. Dit is my gebed vanaand, vir my, vir u en vir ons almal. En terwyl ons hier weggaan, mag ons die vrede van Jesus in ons gedagtes, harte en huise beleef, totdat ons mekaar weer sien in Jesus naam. Amen.